Die deel van 'n woord wat gewoonlik die meeste bydra tot sy oorkoepelende betekenis is of 'n stam of 'n wortel. Nou, dis maklik om tussen hulle te onderskei. Uh, dit gaan oor hulle fonologiese of ortografiese onafhanklikheid. 'n Stam kan onafhanklik gebruik word. Hy het niks anders nodig nie. Hy het nie kroeke nodig nie, terwyl wortels afhanklik is. Maklik. Maar wat dan van al die verskillende subtipe. In hierdie aflewering fokus ons op die onderskeid tussen verskillende stamme en wortels, soos byvoorbeeld vrye stamme, gerediseerde stamme, stamallomorfe, wortels, wortelallomorfe en konfikse. Terloops, ek kan geen aandag gee aan Alu plus en Alu minus nie, want ons het hulle al in 'n ander aflewering bestudeer. Oorhoofs kan ons sê dat stamme en wortels die semantiese hart van woorde vorm. Nou, in Engels is dit die semantic core, maar daardie core moet ons nie vertaal met kern nie. Want die kern in Afrikaans is wat in Engels bekend staan as die head teenoor die modifier, die bepaler. Net soos ons dit kern en bepaler staan teenoor head en modifier en onderse dink dat ek hier praat van die semantiese kern in die tegniese sin van die woord soos Kalis en Fabregas dit byvoorbeeld gebruik sou verkeerd wees nee ek vertaal eerder semantic core met semantiese hart Dis die essensie van die woord waaraan al die ander frulles aangeplak is. Daardie deel waarsonde die komplekse nie kan lewe nie. Waarvolgens hy dit anders sal wees. Kom ons kyk na 'n maklike voorbeeld. Vat 'n woord soos appels. Wat is die semantiese hart van appels? Appel. Dit gaan oor as jy 'n o te maak en jy dink aan appels, dan sien jy sulke groen goedjies of sulke rooi goedjies. Dit gaan oor appel As ek vir die woord gee appelboom, wat sien jy en dan sien jy 'n boom met sulke rooi goedjies in. So dis 'n soort boom en dan is die semantiese kern van appelboom boom. Direkteur-generaal is 'n soort direkteur, nie 'n soort generaal nie en daarom is die semantiese kern van direkteur-generaal direkteur. Dit word moeiliker as ons by woorde uit die klassieke stratum uitkom. Vat 'n woord soos literator 'n bestudeerder van die lettere. En dit staan teenoor rektor en lektor en senator en reactor en motor en so aan. So die semantiese hart van daardie woord van literator liter plaas hom binne 'n bepaalde betekenisdomein en dit is wat die semantiese hart doen. Oorgeset senu kan ons ook sê dat stamme in wortels die meeste semantiese gewig in 'n woord dra. Hulle praat in Engels van die semantic weight Nou, dit is moeilik om te meet en dis regtig iets waarvoor jy 'n gevoel moet ontwikkel. Maar een van die wenke wat ek vir jou kan gee is dat dit dikwels ook die langste morfeem in 'n woord is. Sien nou jy maar net soos appuls, nee, appelofs. Wat een is die langste? Appel is die langste. Semantiese swaargewig. Administrasie bestaan uit ad plus minister plus asie. Watter een is die langste? Minister. Dis vir jou 'n wenk om te dink, is dit dalk hierdie een wat die semantiese hart is? Dit dra die meeste by tot die gehele prentjie in jou kop, soos ons net nou gesê het oor appels. As jy die woord appels hoor, dan dink jy aan 'n klomp groen of rooi goed, nie aan 'n klomp lemoene nie. So, dit is daai ding wat die gehele prentjie in jou kop vorm. Nou ons kan die verskillende soorte morfeme en dan spesifiek die onderskeide tussen stamme en wortels kan ons op 'n skaal plaas, op 'n gewigskaal. Kom ons sê aan die linkerkant, aan die swaarste kant het ons stamme. Nee, die heel swaarste een is vrye stamme en dan het ons ook reduksiestamme en allomorfiese stamme. Dan hier in die middelrond maar lig middelgewig kom ons sê dis middelgewig het ons wortels wortelalumorwe en sogenaamde konfikse en dan heeltemal aan die regterkant die semanties liggewig is afikse in die eerste groep kan ons nog betekenisse in funksie aandai in stamme in die wortelgroep is dit heeltemal dis skematies en daarom dui ons dit met drie stippels aan die sogenaamde ellips stippels. Nou ek gaan gou-gou elkeen van hierdie kategorieë bespreek met voorbeelde, prototipiese voorbeelde van elk en veral hoe hulle van die naasliggende kategorieë verskil. Kom ons begin by die een wat die swaarste is, is, die heel maklikste, die sogenaamde vrye stamme. Dis goed soos appel, hond, man, vrou, speel, staan, tafel, venster ensovoorts. Dan kry ons reduksiestamme. Die swaarste hiervan is akronieme, name van goedjies enema soos die SAPD, die ATKV, BRICS, fabrikslande uh, en ander groes afkortings wat nie eintlik in komplekse voorkom nie, miskien iets soos BVP beslissing in kriket, maar ek dink selfs daai BVP is 'n akroniem. En dan die derde een in hierdie kategorie van swaar gewigte is stam alumorwe. Nou daar is 3 hoofredes hoekom ons stam alumorwe kry. Die eerste een is om historiese redes. Ons het 'n lang geskiedenis met Nederlands byvoorbeeld onder andere en daarom kry ons dat 'n woord soos kas het 'n stam allomorf kast. In Nederlands is dit nog steeds 'n kast. Hulle praat nie net van 'n kas nie, net soos hulle praat van 'n gas terwyl ons in Afrikaans net van gas praat. Maar die oomblik wat ons kas en gas meervoud maak, dan kry ons kaste en gaste en daarom sê ons dat daai kast en gast stam allomorwe is. Die tweede rede is om fonologiese redes, so ons kry dat stoof wat op eindig die oomblik wat ons iets daaraan gaan vasbou, dan word dit 'n stoof stowwe. leef lewe. Hulle sien daai ook in die ortografiese beeld van die woord. Ons skryf in plaas van 'n f, skryf ons 'n w. Nou, hierdie fonologiese redes kan ook histories wees, iets soos kuns, daai kun en kuns is van kan af. Skeepvaart en skepe, daai skeep kom van skip af. Drenkeling, daai drenk kom van drink af. So dis die tweede rede, fonologies. Die derde rede is morfologies. Wanneer 'n stam of 'n woord met 'n interfiks verbind, kry ons ook 'n stamallomorf. So sê net maar ons vat hond, wat moet dol verbind. Eers verbind daai hond moet 'n verbindingsklank moet 'n interfiks honds en dan kry ons dol daarmee saam. Daai honds is dan 'n stamallomorf. En 'n laaste rede is om suiwer ortografiese redes. In 'n woord soos geëer, byvoorbeeld, skryf ons as ons dit op papier skryf of op 'n rekenaar tik, skryf ons G E deelteken e e r. En daai deelteken e e r woord, daai deel is 'n stamallomorf in dis net in die ortografie wat ons dit raak sien. Nou vir mense is dit dikwels moeilik om tussen stamallomorfe en wortels te onderskei. En dis dis heeltemal te verstaane. Hoe weet ek dat iets soos kast 'n stamallomorf is en nie 'n wortel is nie? Want kast kan nie op sy eie staan nie. Nou die duimsuigreël hier is dat dit klein veranderinge is wat 'n stamallomorf onafhanklik maak. Want 'n stamallomorf het altyd 'n onafhanklike woord korrelaat. Iets wat ten nouste met hom geassosieer word, wat met hom korreleer, né? Nee? So ons het kast korreleer met kas. Jy het net 'n klein veranderingkie nodig. Jy het net nodig om daai t weg te vat van kast na kas toe. Anders as byvoorbeeld sê jy maar inkasterier, kastreer, waar ons sit met kastr plus ier. Daai Eer wat bykom is 'n hele suffix en dis 'n swaar groot suffix wat moet bykom om van kaster 'n woord te maak want daai kaster het nie 'n woord korrelaat nie. Ek weet dit is moeilik, is nie maklik nie, gebruik jou intuïsie. Dan kom ons by die middelgewig groep. Wortels het nie 'n woord korrelaat nie. Dis afhanklik van 'n ander wortel of 'n ander afiks om 'n woord met volle betekenis te kan word. Nou die meeste wortels, ek sou sover gaan om te sê 99% van alle wortels kom uit die klassieke stratum. En dis goed soos daai minister in administrasie. Die sekret ar in sekretaris. Die litter in litter at duur, sosie, al, biblioteek ensvoorts. Enkelis wat in die germaanse straat en voorkom, byvoorbeeld die bruik in bruikbaar of die sent in sendeling en voorheen op ander plekke het ek gesê dat die paal wat voorkom in bepaal ook 'n wortel is, maar ek dink dit is eerder 'n stamalomorf, want hy het 'n woordkorrelat pyl. Deur net die y in pyl te verander na a toe kry ons sy stamalomorf, dan het ons bepaal. So ook die lood in loods is 'n stamalomorf. Al het ek op 'n ander plek gesê dat dit 'n wortel is. Naaswortels kry ons dan wortelallomorfe en dis altyd om fonologiese redes wat ons hierdie allomorfe kry. Een groep byvoorbeeld is waar 'n t en 'n s met mekaar alterneer. Die wortel in akteur is akt, maar ons kry sy wortelallomorf aks in 'n woord soos aksie. Net so is die wortel in polisie polis wat van die Griekse stad afkom polis nê nee, polis plus u gee vir jou polisie maar daai s alterneer met 'n t in 'n woord soos politiek nê nee, daai politiek het ook te doen met die Griekse stad 'n ander geval is waar 'n wortel soos minister daai r verloor wanneer hy met 'n suffix verbind. So ons kry kry sienema at minister, eer minister, maar as ons minister het, dan val daai r weg en dan kry ons minist plus r. Is maar wanneer daai twee goed met mekaar amalgameer. Ons kry dieselfde tipe ding in arbiter r, daai biter, die bieter, oor arbit er protest er daai test dien oor protest ons verloor daai te aan die einde in afrikaans lekt er dien oor dia lek en trakt aad teenoor sy wortelalomorf kon trak nê nee, en 'n traktaat en 'n kontrak sit so daai selfde wortel, maar in die een is hy 'n wortel en in an die ander een is hy 'n wortel allomorf. En die laaste geval wat ons kry wat ook fonologies is, is wanneer ons 'n vokaalwisseling kry. Sien nou maar die fundamentiel, daai fund kry ons ook terug in sy wortel allomorf fondasi want die latyn was fundare met 'n u gespel fundare wat beteken om 'n uh, grond te lê om iets te be fundasie te lê so fund amenteelde fund is dus die wortel en die fond is sy wortel allomorf in hierdie middelgewig kategorie die laaste een wat ons kry is konfixe. Nou 'n konfix is eintlik maar net gewoon 'n wortel, maar hy kom ook produktief in moderne taalgebruik voor dikwels met 'n verbindingsklank en dikwels of meestal in samestellings. So ons kry sulke goed soos die sosio wat ons kry in sosio-ekonomies, sosio-linguistiek, sosio-geneties, algemeens onthoude. Die logie wat ons kry in 'n nuwer wetse woord soos Kuifie logie die bestudering van die strokieskarakter kuifie foop wat ons kry in 'n woord soos islamofoop iemand wat bang is vir alles wat met islam te maak het grafie in 'n nuutskepping sê nou maar soos kristografie kristografie maar mense wat daar word die opskryf van die Christelike geloof se doktrines of so iets die kristografie ons kan produktief nuwe woorde daarmee maak. Nou sulke konfikse staan dan naas ons liggewig kategorie affikse. Nou insgelyks is dit moeilik om 'n onderskeid te tref tussen hierdie twee behalwe om aan te dui dat 'n affiks ligter van gewig is. Dit is veral moeilik in ortografie gebaseerde etymologie gedrewe anodasis. In die morfologie in die algemeen is dit persoonlik nie so moeilik nie, want ons weet in die morfologie in die taalkunde weet ons dat kategoriegrense vaag is en dat morfeeme voortdurend verander. Vat nou maar argumentdalewe 'n woord soos kunde. Nee, 'n ou woord wat ons in in Afrikaans gehad het. Ek hier's 'n voorbeeld uit die van Malherbe se boek Hans uit 1936. Deur maande heen van toegewyde arbeid het die visser seun gegroei in vaardigheid en kunde. Daai tyd was dit nog 'n uh, onafhanklike woord, maar dis nie vandag regtig meer een nie. Dit het gegroei tot 'n konfix kunde. Ons het net nou die voorbeeld gehad kuifilogie. Ons kan ook sê maar praat van kuifie kunde argemente onthalwe. En daarom kan ons voorspel omdat dit vandag 'n convexus, kan ons voorspel dat daardie kunde eendag 'n een suffix sal word. En dis niks vreemd nie, hè. Nee? Dis net soos wat die suffix luk wat ons kry sê net maar iets soos pynluk was oorspronklike onafhanklike woord luk. Like, Nee, so dit is gebruik, ons sê net maar iets soos pynlik, iets wat lyk soos pyn of vreeslik iets wat lyk soos vrees. Maar hy het gegroei van daai lyk na wat ons vandag ken as luk. In dieselfde ding kan ons dan voorspel moet iets soos kunde. En daarom sê ons dat konfixe en afikse sit baie naby aan mekaar. En dit is nie altyd maklik om te onderskei wat hulle is nie. Vir al wanneer ons werk met annotasie waar ons netjies grense wil tref in vir elke ding net een kategorie wil gee. Totslotes die onderskeid tussen die verskillende tipe stamme en wortels het meestal te make met fonologiese of ortografiese onafhanklikheid en nie semantiese gewig wat iets dra. En jou morele lesie wat jy moet leer is maak vrede met grense. wat dikwels vaag is